En ik denk, dat is die tweede groot impact in mijn leven. Die een was mijn universiteitsloopbaan en wat daar gebeur. Die tweede een was waarschijnlijk Dakar. Als ik denk, ik kan zonder vrees voor tegenspraak sê, als het niet voor Dakar was, was ik hier volgend die niet. Ik weet niet precies waar ze ook geweest het nie, maar ik ben waarschijnlijk op een andere plek geweest. Want in Dakar, het mens zeker een grens oorgesteek in jou beleving van die problematiek van ons land. En ek dink nie ons het die ANC geromantiseer nie, maar ons het gesien, hulle is nie duivels nie, hulle is nie horings nie. Ek dink een paar van hulle het intussen tyd begin horings groei, dis anders aan. Maar ek dink was vooral wat gebeur het na Dakar, wat een groot impak gehad het. Nou moet ek hier sê, wat my vrou sou gesê het, ek het in een jaar voor ons Dakar toe gaan, dat ek van sy ontmoet by een huisvergadering in Waterkloof, waar hy kon praat het, hoekom hy bedank het uit die wit parlement. En dis toe hy genooi het. Maar hy toe gesê, kijk, ons weet nog wat kan gebeur nie, die ANC moet nog sê, of hulle by die konferensie gaan wees. En toe so in een maand omtrent voor ons toe uiteindelijk so gaan, Abraham Viljoen by my aangekom, hy toe by IDASA gewerk, prof in sendingwetenskap, denk ek. En hy toe gesê, die konferensie is aan. En ek het toe verlof ingesit, en toe het ek my collega gevra, gesê, weet, ek genooi na een konferensie toe, in West-Afrika, oor die toekomst van die land, die ANC mag daar wees, en soos een goeie, versichtige dopper dome, het hy gesê, maar is hy seker hulle gaan daar wees? Ek sê nie, as hy seker nie, hy sê my dan liever niks daar sê nie. Ja, de rest is sy history, want die maandag, die sondag voor ons die maandag sou vlieg, was die voorbad van rapport toe, en toe die story gesplash van Afrikaansers gaan met die ANC praat in Dakar, toe is ons nog nie eens op die vliegtuig nie. En my vrou het toe vir my gesê, sy dink regtig, hier kom groot moeilikheid, en ek moet liefst by die huis bly. En ons het dit so rukkie gedebatteer, en toe het ek een baie chauvinistische ding gesê, wat ek daarna nog nie weer herhaal het nie. En dit is om vir haar te sê, jy is my vrou, ek verwag jy my sy ondersteuning klaar. En ek is weg. En sy en my twee dochters moest toe die spit afbuit van die baie kwetsende opmerkings in die school en die samenleving, terwyl ons nog daar was, maar ook daarna. Soveel so dat ek het, daar het was daar nog nie selfoon en ek het ons die antwoordmachine gehad, en ek het die antwoordmachine afgesit, want ons het sikke akelige, vieslike boodskap daarop gelos, wat ek nie wil gehoor, die kinders moet hoor nie. Maar Suzette is nog steeds nie heeltemal gemakkelijk, dat ek dit vir haar gesê het nie. Sy is gemakkelijk nou dat ek gegaan het. Ek dink dit is maar soos apartheid, ek kry baie min ouwens wat erken dat, jy soek vir ondersteuners vir apartheid, jy is daar. En ek denk, sy besef, dit was die keerpunt vir my in haar leven, maar het was nie vir haar lekker, dat ek vir haar gesê, jy is my vrou, sy my ondersteuner. Ek is toe, 2 jaar na, ek teruggekom het van Dakar, het sê uit die gemeente, uit die bediening uit. Ek onthou nogal dat die, ek het na die kerkraad toe gegaan en gesê, ek verstaan nou, ek moet nou bietjie, ek het die dinge laat afkoel, en jy weet, daar is nie meer storme in die gemeente in Swanee, ek dink die land brand is nou, dit was toe nou 89, 88, jy was al onthou, toe PV omtrent op sy echte was, net voor hy oorgegeet na, jy weet toe, en toe het die kerkraad tamelijk sterk gereageer, en ek gesê, miskien, hoe lang nog, weet, as ek nog mykie met laag leid, dan doe ek het graag. Toe die een ouderling opgestaan en gesê, hy dink vir oor 10 jaar sal die gemeente vergeet het van die moeilikheid. En toe ek net gaan sit en besef, dis nie wat ek hoor te doen nie. Dis nie wat die liewe vader wil ek moet doen, en ek het die volgende week het ek bedank. En ek het toe daarom eervol ontslag gekry. Dis nog wel een groot ding in die dopperkerk. Jy kry baie moeilik eervol ontslag as jy nou die teenswoordige wereld lief kry. Soos ek nou blijkbaar gedoen het. Maar ek is toe daar weg en na organisatie met naam van CBM toe. Ek het een hele klomp aanbiedinge gehad, maar CBM was een van hulle. Dit is gestaan vir die Consultative Business Movement, en dit was een organisatie, baie klein 40 sakeleiers, wat net besef het dat die sakesektor het een belang en het een rol om te speel in een vreedsame oorgang. Meestal Engelssprekend, ek denk daar was een paar Donald Messen nasteenkamp, denk ek hulle so op my een hand opnoem in die begin, wat Afrikaanse ouens was, die meeste was maar Engels. En ek het toe daar uitvoerend directeur geword na 1 jaar, en in die hoedanigheid was ek baie, baie bevoorreg om beide by die vredesproces, toe die vredesverdrag onderteken is in 14 september 91, om daarmee betrok te wees as een faciliteerder, en op grond daarvan toe ook eerst by CODESA, waar die eerste rond de samenspreking was, en die sal onthou toe doodgeloop,
En toe die veelpartij onderhandelings daarna gekom, wat een ander naam gehad het. Dit was nogal een groot feit op stadium. Nee, toen was nou nie meer dit in mekaar. Dus ek het vir hom onlangs gesê, jy weet Roef, jy het net mos aan die ruiterwag het geskop. Nou, hy is nou ANC vandag, ne, sê julle seker weet. Toe het hy net so glimlig gekry, sê, ja, maar jy het teen die belang van die volk opgetree. Maar ons weet albei, dis twak, jy weet so. Maar ons sien mekaar maar nog. In elk geval, ek het toe daar een rol kon speel, as soort van administrateur, hoof van die administratie. En ja, dit was eintlik 'n verskillende voorreg om daarbij betrokken te wees. En ook om te kan sien wat was die gees van kompromis tussen al die partye daar. En dit was nie altyd wollerig nie, dit was baie keer harde onderhandelingstaktiek en wegloop en as ouens wat uitgeloop het en so aan. Maar ek dink mense het 'n ontsaglike voorreg gehad, baie hard gewerk, baie nagte daar geslaap letterlik. Want dan hou die ouens aan met 'n vergadering tot 10 uur vanaand en môreoggend 8 uur gaan hulle aan. En dan wil die agenda vir die volgende dag en hulle wil die notule van die vorige dag hê. So harde werk, maar lekker gewees. Toe die verkiesing kom in 94, net voor dit was ek by die oorgangsraad, wat soort van alles moes regkry vir die nuwe regering, as het jong directeur. En toe is ek terug na CBM toe, maar ons klomp personeel toe vir die sakemense gesê, kyk, die rol van die ding is nou afgehandel, kom ons maak hom toe. En toe het hulle gesê, nee, hulle dink die regering het nog een bykie hulp nodig, en toe is daar een nieuwe organisatie gestig, wat een samensmelting was, my eerste ervaring van een samensmelting van die CBM, en die oostedelike stichting, die Open Foundation, Saltpartij van Jelle Onthou, en die product daarvan was genoemd die Nationale Bezigheidsinitiatief, en ek dink die grootste, is ook waar ek vir Harry beter leer kennen, die twee grootste projekte wat die NBI gedoen het, was bezigheid om bezigheid tegen misdaad te begin, en dit is vandag nog aan die gang. Ek was die eerste tydelike direkteur daarvan. En tweedens om die besigheidstrust op die been te bring, is 'n trust van oor die miljard rand in 99, so dit is baie jare gelede, vandag sou seker 2 miljard gewees het, waar die sakesektor gesê het, hulle is bereid om 0.02 van hulle aandele kapitaal in 'n fonds te stort, om saam met die regering aan hulle prioriteite te werk. Natuurlijk, die politici was baie vinnig om te sê, maar gee net vir ons die geld. En die sake ons sê, no ways, julle sê vir ons wat is julle prioriteite en ons sal dit implementeer. En ek dink die twee plekke waar hulle goed gedoen het was in onderwijs, as ek klomp goeie onderwijsinitiatieve van stapel gestuur in die tyd, en dan in werkskeping deur toerisme. Vandag is toerisme een van ons sterkste buitenlandse valuta verdieners. Dit was nie altyd so nie, ek dink nog steeds die besigheid Strasdet het baie daarmee te doen gehad. Ek was tot by 2001 by die NBI, en toe het ek 'n interessante oproep gekry van die ouwe naam van Theo Venter, wat julle baie keer nog oor die radio hoor van Potchefstroom, en hy het toe vir my gesê, hoor jy, Karoels, Reineke, was die rektor van die PIK, tree nou af. Ek sê, ja, ek hoor hy tree af, ek hoop jy het 'n goeie ouwe om sy plek op te volg. Hy sê, nee, ons het, een paar van ons het gewonder of jy nie so belangstel. En toe lag ek. Ek sê, jy is toch gek? Ek is al weg onder een linkse wolk, en nou is ek nie akademikus nie, waar kom jy hulle vandaan? Sê hulle nie, hulle dink die universiteitssektor is in vir een rowwe tydjie, en hulle soek eintlik ou wat nie akademikus is nie, maar wat die akademie verstaan. Langs so die kort te maak, ek is toe uiteindelik in 2002 het ek begin as rektor van die PUI vir CAO, en binnen 6 maanden het Kader Asmal sy samensmeltingsplanne op die tafel gesit. So ek was 'n baie kort tydjie rektor van die PFCAO, want in 2004 het die samensmelting met die University of the Northwest in Mafeking plaasgevind. En dit was amper iets soos die onderhandelings, natuurlijk op kleiner skaal, maar baie meer intensieve skaal. Die verskil was dat by die onderhandelings was ek 'n fasiliteerder, ek kon terugstaan, ek het nie kant gekies tussen die partye nie. Hier was ek self 'n protagonis, ek was die hoof van een van die samensmeltingsorganisaties, en toch na die samensmelting plaasgevind het, en ek as fysiekanselier van die Noordwes Universiteit verkies is, moes ek die rol skuif, ek moes skuif van 'n protagonis na weer 'n fasiliteerder toe, en ek dink dat dat het goed gegaan met die samensmelting. Ek dink baie mense het nie 'n kans gegee nie, het gedink het gaan gewoon 'n gemors wees, en het goed gegaan, ek dink precies omdat ons een model gekies het, wat een besigheidsmodel wat by die omstandighede pas. 2, 3 campusse, 300 kilometer van mekaar af,
gedecentraliseerde model wat maak, dat die, daar een rector academisch hoofd op elke campus is wat aan die visiekanselier rapporteer. Nou, ongelukkig is my my opvolger wat ironisch genoeg rector van die Mafeking campus was vir 8 jaar wil nou alles verander en alles centraliseer. Dis 'n ander saak. Maar ek is toe my 2014 is ek weg by Potchefstroom, by Noordwes. Nou ja, vandag is ek doen ek 4 of 5 goed. Ek is voorster baie unlikely candidate, soos hulle sê, van Astral, dis 'n hoendermaatskappy, voedselmaatskappy, wat onder die top 100 in die Johannesburg effekte beurs is. So in my een lewe help ek om die volk hoender te gee. Want hulle eet nogal baie hoender. Ons eet nogal baie hoender. En dit is lekker. Dis iets wat heeltemal buite my ervaring was. Die tweede ding wat ek doen, ek is voorste van die Dagbreek Trust. Dis 'n trust wat in sonneontvanger gebore is, baie jare gelede, wat hopelik nou al hoe meer bezig is om sy sonde af te le. Maar wat daar is om Afrikaans, my Afrikaanse taal en kultuur te bevorder en die Afrikaanse media te onderskraag. Quote unquote. En ons gee vandag nog, ons gee so 60 miljoen rand 'n jaar weg vir Afrikaanse, vir die bevordering van Afrikaans op onderwijsgebied. Trouwens, ons is nou die Dagbreektas gesplit in 2, die Dagbreektas doen taal en kultuur, en die Trust vir Afrikaanse onderwijs, fokus spesifiek op Afrikaanse onderwijs. En dan derdens is ek voorzitter van die E.W. de Klerk Stichting, wat maar een nie uitvoerende directeurskap is. Ek bly nie in die Kaap, nie, ons bly in Pretoria. Vierens praat ek hier en daar met mense, nie net soos vanoggend, maar ook by landbouorganisaties, oor of onderwijs of die stand van die land. Ek het so interessant genoeg, ADC omdag gesien het, so aanbieding ontwikkel, wat een balansstaat van die land opstel. Bates en laste op politieke kant, bates en laste op ekonomiese kant, bates en laste op sosio-ekonomiese kant, en dan interpreteer ek eigenlijk waar ons is. So ek praat baie mal oor die stand van die land, en dan is ek nou bezig om te redigeer aan een boek wat Tafelberg my ingepraat het om te skryf, en ek weet van julle het al boeken geskryf, dit is die moeilikste blooming ding. Ding was moeiliker as my doktersgraad, want die doktersgraad kon jy oor 'n lang tyd doen, maar jy weet, daar is baie moeiliker spertye vir 'n boek, maar hy hopelik sal verskyn in Februarie 2016. Het gaan nie oor hierdie storie wat julle nou gehoor het nie, het gaan oor die land en die mense perspektief op die land. So dis waar ek is. Ek is nog 'n dopper, ek behoor aan die kerk nie na van Wapadrand. Nou, Wapadrand is 'n interessante gemeente, dis waarschijnlijk die mees verlichte dopper gemeente. Hulle noem hulle self ook nie die gereformeerde kerk Wapadrand nie. Hulle noem hulle self Wapadrand gemeente in die gereformeerde traditie. As een subtiele verskil. Maar hulle woon nie synodes by en so aan, maar hulle was die eerste dopperkerk wat vroue ouderlinge gekies het, en my dogter was die eerste swanger vroue ouderling in die dopperkerk. Ons voel heel thuis daar, hulle het wel 3 dienste, die oggenddienst is die een met die orkest, en die dromme, ons gaan nie soen toe nie, ons gaan na die een toe met die orrel. Ek is mal oor orrels. Ek weet nie wat my ouder om te doen het nie, maar dit is so. En dan is daar ook een Setswana diens, en dan die aand is dit soort van een meer informele by mekaar kom. Dit so ver, my leven, ek weet nie of daar nou vraag is nie, ek moes eigenlijk begin gesê, hier is nie een lesing nie, so as enige iemand wil tussen, asseblief. Ek het baie waardering vir wat jy alles vertel het van die verlede. Ons baie van ons het jou gesien as een soort van een rolmodel, jou en ons was Max Dupree, wat nie bang was om uit te praat. Nou, ons het ook probeer om jou na te aap, wat ek nie kan verstaan, hoe jy by jou pa kon so blij kon. Ek het met die baie saamgewerk, en partij keer het ons lekker saamgewerk, maar ander tye nie so lekker. Toe ons uit mekaar is, het hy gesê dat as ek jou weer in die hande kry, draai ek jou nek op. Maar in geval, ek so graag wil weet of hy of die ou nog leef. Ja, hy leef nog, hy word in November 89. Ek dink ons het mekaar vergewe. Ek is seker. Kyk, my pa was een typisch Afrikaanse pa. Jy weet, ek bedoel, hy was
Hy was in die kerk en hy was ouderling en hy was in die broedermond en al die dinge. En ek onthou toe ons, toe ek nou in die gemeente was en die dinge gebeur. Op ons tyd, denk ek, was het net veel moeiliker, die liberale kind van hulle. Maar jy weet, jy bloed is dikker as water. Maar ek onthou toe ek nou eers in die onderhandelings was, as ek nou by hulle gaan kuier in Potchefstroom, dan sal my ma nou vir my sê, hoorie Boeta, kom sit nou bietjie hier en verduidelik bietjie vir ons, wat is nou aan die gang? En ek het daai tyd besef, dis 'n kwestie van verstaan die breër prentjie om te verstaan. En hulle het die oorgang eintlik baie goed hanteer. Ek dink daar's my altyd vrese. As ons nou later oor vandag praat, dan is daar 'n paar uitdagings. Ek is minder optimisties. Ek was altyd 'n optimist gewees. Maar ek is minder optimisties nou. Ek is nog glad nie moedeloos nie en ek is nie naby trek nie. Weet, as ek moet trek, gaan ek dalk Botswana of Namibia toe trek, maar ek gaan nie weg uit Afrika uit nie. Maar ek dink hy het ook verander. Mense, as mense ouder word, versag jy ook so 'n bietjie. Ek het dit gedoen. Hy moes erken daar's 'n paar Christelike beginsels betrokke en hy kon nie mooi uitfigure hoe met my stop daarmee nie. Ek dink dis die groot ding. Asseblief, Fakkie. Ja, dit is net my interessant. Jy het nou genoem van Japan, maar altyd was in die maatskaplike werk afdeling. Ek het nogal gewonder daaroor, syne ook getroud met 'n vrou wat maatskaplike werker is. Hulle is soort van mense met bietjie van 'n breë perspektief wat 'n impak het. Dit dink jy tog daai iets van hulle kant af tog ook op jou ingespeel. Ek dink daai opmerking wat ek gemaak het oor dat hulle nie rassiste was nie. Ek wil die K-woord is dat ek nie gehoor in my huis nie, in ons ouerhuis. So 'n bietjie by familie. Ek het Rustenburg se familie gehad. Moeilike manne. Trouwens, miskien moet ek dit sê, ek onthou toe, ek bly maar, ek kan nie self onthou nie, maar toe ek nou terugkom van Tunisie af, en ek is 6 jaar oud in standaard 1, toe kon ek die Sunday Times lees, dit was verskriklik vir my Rustenburg se familie, en dit is 'n gevaarteken gesien, dat ook die Afrikaanse ook al die Sunday Times kan lees op 6. Ek dink daai menslikheid, jy weet, openheid, dat hulle, ten spyte van die ideologie van apartheid, die mense daar binne raak gesien het. Nie genoeg om te weg te breek van die ideologie nie, maar om binne daai ideologie dit toch uit te leef, het ek wel by hulle geleer. Ek dink daai, die medemenslikheid. Ek wil respect, ons het daar buitenkant pots op 'n plot geblei, so ek het baie kan wel een fiets gery, en jy ry nie een ou wat loop naby hom nie, of jy is respectvol. Jy groet. Ek dink dis wat ek dink ek by hulle geleer het. Die menslike kant van apartheid. Ek onthou in my baie van my debatte oor die politiek in daai jare 70-80. As mense dan sê, maar jy weet, ons kan nie die meerderheidsregering kry nie. Dit was onthou, dit was 'n groot debat. Hoe kan ons vir die mense stemreg gee? Het ek altyd die vraag gevra, hoorie, sal jy jou bediende stemreg gee? En die 80-90% van die antwoorde was ja. Sy is okay. Sy het verstand. Maar is daai klomp miljoene so baie anders waar. Sê ek vir hulle, maar mense, daar is miljoene huiswerkers en tuinwerkers. So, jy het net probeer om bietjie, maar dit is daai, hulle kon daai ding verstaan en uitbreek, maar hulle kon nie daar teen gaan nog nie. Ek dink, in daai opsig is mense maar 'n kind van jou tyd. Daar is min mense wat, ek wil sê, gewone mense wat die guts het. En ek dink, ons moet dit verstaan van die ANC vandag. Dis bitter moeilik vir ouer mense om nie vir die ANC te stem nie. Net soos wat het bitter moeilik was vir ons geslag en ons ouers om nie vir die nationale partij te stem. Dit vat dekades. En dit is daai kwestie van om uit te beweeg. Ja, ek kan aanklank vind, want ek dieselfde belewenis, jy weet, ek het ook baie Afrikaans konservatief, nou nie doper nie, maar ingekeer. Maar ek het erg doper omgaan. Want die familie was baie erg konservatief. Maar ek het altyd gevoel hier dieselfde ding met jy. Jy is groot gemaakt met respect vir die ander mense. Vir die swart mense. Jy sê hulle altyd, en in die welheid, dat het daar gesinne wat by jou gewerkt het, die deel van die familie geword. Levenslang. Ja. Nou nog is daar van hulle wat by ons gewerkt het, dat nog steeds in die familie werkt. Ja, ek het baie, ek het een mooie story, dit sal miskien vir julle interessant wees om te hoor. Een consultant, dit was hier in 394, praat met 'n konsultant vriend en hy sê vir my, hy in die Wes-Transvaal het hy met boere gekonsulteer en hulle werkers om
om hulle te laat verstaan, hulle saam, jy weet, hy eenheidsgevoel, spanbou amper, want hulle het dit gedoen, hy het 'n swart kollega gehad, so hulle twee saam, en dan met die boer en sy voorman en sy werkers gewerk, om nou een nieuwe soort van aanpak te kry. En hy sê toe, hy is een aand, een middag laat, is hy, hulle is klaar met hulle sessie, en hy dacht, hy moet net aanry by hierdie boer, daar in die Ventersdorp distrik, wat hy nou volgende saterdag by gaan kom. En die ouwe is ernstig rechts, jy weet. En hy sê, ek stop in die bakkie by die huis, en hy sê nog vir sy swart collega, hoor, hy sit maar net bykie in die kar, ek gaan net gewoon. En die ou maak oop, nee. Hallo man, hoe gaan het, jy weet, dag sê, lekker reen en so. Hy sê, nou maar hoor hy, hy sê, nee, ek kom net bevestig volgende saterdag nog reg, ja, is reg. Hy sê, maar kom, ons drink iets man, ons gaan nou braai, kom in, hy sê, jy weet, ek het my swart collega aan die bakkie, jy weet. Hy sê, nee, let hy, kom, dis het al klas naaks vir jou. Man, hulle gaan sit in die tuin, hy sê, ja, natuurlijk, in die tuin sit, maar hulle maak toe vier. En op een stadium kom sy voorman, die AWB ou sy voorman daar aan, Piet. En hy stel vir Piet voor, en, het, en al sê daar, hy sê, en op een stadium, toe vraag, steek die boerse vrou, haar kop by die kombuisdeur uit, en sê, hoe ver is julle manne? En Piet antwoord, nee, let die, ons is amper reg, jy kan my die slaai bring. En hierdie ou sê, hy is bykie kognitieve dissonantie. En hy kry die ou later een kant daar, oor een bier. Hy sê van, hoor, ek moet dit verstaan voor volgende saterdag, want ek kom werk hier by jou. Maar ek weet, jy is een lid van die AWB, wat 2 maande gelede, by een vergadering in Ventersdorp, nog besluit het, die moet in die see gejaag word. En hier sien ek jou nou, met hierdie ou, Piet, jy weet, hy sê, nee, jy verstaan nie allemaal verkeerd. Hy sê, die lot, daar buiten moet in die see gejaag word. Maar Piet, sy pa het saam my pa groot geword, Piet en ek werk, hy is soos my broer hier. En hy sê, toe hy besef, dat iets wat die Engelse, Suid-Afrikaanse Engelse nooit, het miskien aan Natal, met die suikerplantaties daar iets af, maar hy boerderij, natuurlijk is dit patriarchaal, dat moet ek toch maar dadelijk sê. Ek bedoel, my liberale vriend is in my dadelijk kap, daar waar die politieke correcte vriend nog steeds, maar die punt is, daar is een goeie ingesteldheid, teenoor die mense as persoon. En hy sy vir Piet gerei het, in die nacht, hospitaal toe, verre boe waar die arbeidswetgeving vandag vir hom, van hom vereis. En ek dink is jammer dat mens dit verloor, dat vandag werk boere met die arbeidswetgeving. Weet? Betaal jou, sorg jou self. Daar is iets van die familie, groter familie het verloor gaan. Die menselijkheid is weg. Ek ongelukkig is het so. Ek denk, daar is sekere plaas wat het nog is, en sekere, daar is sekere voorstedelike gesinne wat het nog is. Je weet, mense wat inwoon en so. Maar ek dink dit is, so sakkie om terug te kom, ek dink dis, dit is iets van 'n anomalie in die Afrikanerse se geskiedenis. Ek het onthou toe ek my proefskrif gedoen het in 89, het ek geskryf oor owerheid, geregtigheid en rasseklassifikasie. Ek wou soort van uit die Bybel uit vir die Nasionale Party wys hierdie ding is verkeerd. En ek het dit reg gekry, en ek dink 8 maande na my proefskrif verskyn het ek weer die wet op bevolkingsregistrasie afgeskaf. So my proefskrif was soort van 8 maande geldig. Maar in die proefskrif het ek na die parlementêre debatte gaan kyk. Dit daai tydse debatte voor en na die bevolkingsregistrasie wet. En dis onverbloem so dat daar by sekere van die voorstanders van die wet ook wat ek noem een geregtigheidsmotief was. Hulle het regte geglo apart kan gelyk wees. Hulle het regte geglo dat die tuislandbeleid is regverdig. En wie weet, as dit 'n beter grondverdeling was, en as die Tomlinson kommissie se verslag in 57 wat gevra het vir wit beleggings in die tuislande nie verwerp is deur verwoord nie, dan wat ons dalk 'n ander situasie gehad. Maar ek dink ons was aan die een kant geregtig en aan die kant selfsugtig. En die twee goede toe uiteindelik het dit uitgemaak. As dit reg is met julle, sal ek het daai so gou kyk na daai 7 temas. Ek bedoel dit kom presies terug na wat ons nou sê. Ek dink die eerste tema is dat ek het, as een dopper en op ons stoel, het ek groot geword met die hele gedachte van roeping. En dis nie net een dominee wat een roeping het, nie elke gelovige het een roeping. En dat in die roeping, jy moet diensbaar wees. En dit was, en ek het nou een grap gemaakt, oor ek partij keer maar net, jy weet, per ongeluk gekies is, of is niemand anders nie. Maar, as ek moet terugkyk, het ek nooit regtig ambisie gehad nie. In die sin van ek wil dit word, of ek wil SR voorster word, of ek wil
ASB president word of ek wil, jy weet, dit word of dat word. Ek het net gesê ek wil dien. Ek wil my roeping uitleef sover ek kan en soos mense dit kan sien. En dit het net op een of ander rede dit gewerk in my lewe sodat die daad net deure oop gegaan. En ek het nooit van die goed wat waarvoor ek verkies is gesoek nie. Dit klink dalk snaaks en dalk glo die helfte van julle my nie, maar dis waar. So ek het my eintlik gevind in situasies baie maal wat ek gevra is om 'n sekere rol te vervul. As ek nou maar dink die hele kwestie van die onderhandelings het maar gebeur omdat ons by CBM begin het om gesprekke te reël tussen sakeleiers en die UDF, want die ANC was nog verban, en sakeleiers en regering. En dit het gemaak dat ons deur al twee kante vertrou is. Dis eintlik snaaks toe hulle na iemand soek om die sekretariaat en die administrasie van CODESA te doen. Toe die ANC gesê hulle het 'n konsultasiemaatskappy Elton Cheadle wat of 'n prokureursmaatskappy wat hulle wil hê moet doen. Toe sê die nasionale party oor ons dooie liggaam. Toe sê die nasionale party maar ons die stadkundige ontwikkeling moet doen want hulle kan dit doen. Toe sê die ANC oor ons dooie liggaam. En toe vra hulle vir mekaar nou wat is julle tweede keuse? En toe is CBM albei se tweede keuse. So ek is die tweede keuse. Julle hoor wat ek sê. Maar die punt is, dit was toe aanvaarbaar vir albei kante. En ek dink dis wat ek bedoel, daar's dis iets van 'n metafisiese, ek lees daarin 'n metafisiese dimensie wat gebeur het en dat ek nooit regtig gesê het, ek wil dit word of ek wil dit word. Dis die eerste ding. Die tweede ding is, dit kan mys net verstaan, en ek weet nie hoeveel van julle is teoloog nie, maar op wat se stroom het ek ook groot geword met die hele kwestie van die teologie van die koninkryk. Dat die oorheersing, daar is baie temas in die Bybel en die teologie, maar hierdie teologie sê dat die oorheersende teologie uit die skrif is die van die koninkryk. En dat God se koningskap en Christus se koningskap moet waargemaak word op elke lewensterrein. En in daai opsig dink ek was ek 'n tipiese, of is ek nog steeds 'n tipiese Potchefstromer, met iets daarvan dat die, en is interessant hoe van toepassing het is, die Calvinisme en selfs dooiweerdse soevereiniteit in eie kring, is vandag nogal belangrik, want die staat wil sê vandag, ek wil als beheer. En vanoggend sal Burg gaan 'n rapport lees, waar Lusufi van die Gautengse onderwijsdepartement die skolewet verander, so dat ouwe beheerliggame nie meer sê het, om te sê wanneer is 'n skool vol, of wanneer, wat is die voertaal van 'n skool nie. En dis staats inmenging en soevereiniteit en eie kring, en wat my betref Calvinisme, kan daai twee goed weer van mekaar skei, nie dat ek dink Lusufi sal ooit 'n Calvinis wees of word nie. Maar daar is iets van 'n, daar is iets in die Calvinisme vir my, is daar ook iets, daar is natuurlijk, ek denk die Calvinisme is ook, het ook bykie gekarikatuur geraak oor tyd, maar daar is ook iets baie aards in die Calvinisme, vooral in die balans tussen goddelike soevereiniteit en menslike verantwoordelikheid. Nou, om dit net een bykie toe te lig, dis een grapie, dis nie waar nie, maar die story word vertel dat Toosjes, wat soort van die hoofman van die Dopperkerk was, en Andrew Murray, wat soort van die hoofman van die NG-kerk was, het in die sekere 30 jare het hulle saam bediening gehad in die West-Transvaal. En het hulle saam gereid, goeie collega's, met die perrekar, en dan laai Toosjes vir Andrew Murray af by die een plaas, wat Gaitjie Ponders is, en dan gaat hy na die Dopers toe, en dan kry hulle mekaar weer. En so een middag, donderwolke daar in die West-Transvaal, oor en weer die Vaalrivier ook, weet, by die Driffies verby en so. En toe hulle nou klaar is, en is so 4 uur, en daar kom 'n verwoestende donder by, maar hulle kan sien, hy reen al daar bo, en hy, die rivier begin stuig, weet, en die Driffie word hoor. En toe hulle so nawe kom, toe sê Andrew Murray, broer, ek dink ons moet nou afklim en ons moet bid. Toe sê, broer, ek het vir oggend bid, klim af en stoot. Nou, ek het die klim af en stoot houding eerder as kom ons bid nou weer. Jy weet, ons het ons nou volgende klag gebid. So, dis iets van die aardsheid van die Calvinisme wat mense dalk nie altyd mee besef nie. Maar dis die tweede groot thema. Die derde een het ek nou terloofs na verwys, en dit is die hele kwestie van kerkeenheid. En ek bedoel nie hiermee in die eerste plek sigbare kerkeenheid tussen met kerkverbande nie, jy weet, in die NG-kerk of die Dopperkerk nie. Ek praat van
die eenheid tussen Christene. En ek dink dit is die een ding wat ek nou ook genoem het, wat gemaak het dat ek daai tree gegee het om te sê, maar apartheid kan nie reg wees nie. Apartheid kan nie christelik wees nie, want as dit 'n ander Christen leed aandoen, skade aandoen, dan is dit soos 'n boom wat sy vrugte sleg is. Ek het 'n preek op 'n stadium daar gemaak in die Dopperkerk, by Brooklyn, en een ouderling het uitgeloop, en die konsistorie is het deurgeslaan. Want ek het gesê, julle mag wel vir my sê, dat apartheid sy bedoeling goed is, en ek stem saam, maar die vrugte is sleg. Want dis die gevolge. Dit is wat met Christene gebeur, maar Melody in a Soweto, en dit het natuurlijk die ouders bietjie opgetens gemaak. Maar dit het my laat besef dat hier iets fout is met apartheid. En ek dink dit was die waterskeiding vir my, die kwestie van, miskien mens nie sê kerk eenheid, nie ander geloofseenheid, nee, tussen Christene, want ons het baie maal daar het gepraat van, dat jy is eintlik in die geloof nader aan 'n swart Christen, as aan 'n wit heiden, uit daai perspektief uit. Nou weet ek, dis een gelade stelling wat ek nou maak. Ek sien daar sy halwe hand, asseblief. Ek is ook een oud dokter, en vir my, wat ek onthou vir die wereld van destijds, is dat het eindelijk baie totalitair was. En het die gedagte is daarover. Dit was. Dit is hoekom ek bietjie moeilikheid gekry. Maar ek dink dit was, ek dink kerke is totalitair. Dit is 'n samelewingsverband wat konservatief is. Die Rooms-Katolieke kerk is die grootste kerk wêreldwyd. Dit is eintlik nou waarskynlik steeds die mees totalitaire kerk. Want al sê die paus baie mooi goed, om dit af te kry by die biskop van Santorini is 'n ander saak. So ek het dit aanvaar. Ek het byvoorbeeld aanvaar, mense het my gevra, jy het seker die Dopperkerk verlaat na Dakar. Sê ek nie, waar sou ek heen gaan? Want as ek in die NG kerk was, ek dieselfde reaksie gehad. Ek sou nie 'n ander reaksie gehad het by die NG kerk. Dit was nie so seer die kerk nie, maar dit was die nationalisme wat ek dink in die kerk ingebring is. Ek dink die Dopperkerk is dogmaties, was bietjie dogmaties. Ek sal dit nie so sê totalitair noem nie. Maar nou is die Doppersnaak, jy weet, ek lag wat ek is vir my op kerkie. Hulle sal nou byvoorbeeld die ding vat, hulle vat 'n beginsel en haar op 'n lom weg. Hier is nou een beginsel, wat ek nou in my bas voel. Hulle het gesê, die plaaslike kerk is die volle uiteens, of die volle belichaming van die kerk. Nee. Dis die beeld van die kerk. Natuurlijk, daar kan een klomp gemeentes met mekaar kom, en dan vorm hulle nou een kerkverband, en die synode sit eenmaal, en daar is net een voorstel van die synode, daar is nie een moderator, en hulle is te nabij aan die paus. So, dis een tydelike, hy is ook net die voorstel van die synode. Na die synode is hy gaan. En dis een goeie beginsel. Maar uit dit uit, is het toch gesê, maar omdat die plaaslike kerk die kerk is, mag ons nie een pensioenfonds heen nie. Dis te genootskaplik. Dis te ingekerkachtig. En daarom toe ek by die kant was daar nie pensioenfonds nie. Hulle het gedink steen die Bybel. Dit is eers in die laat 80's toe van die klein gemeentes begin bankrot raak het en gesit het met dominees wat letterlik krepeer het van ellende. Want onthou, hulle moet hulle versorg, maar nou is daar nie meer een gemeente nie. Dat hulle sê, miskien nog een bietjie weer kyk na hierdie beginsel. So ek dink dis, hulle, baie keer het hulle paar goed gevat, en dan, jy weet, hulle kom vir jou, en dit sê wat, jy kan nie een fout vind met dat die plaaslike gemeente is die volle belichaming van die kerk nie. Maar dis nie al dit, daar is een groter prentje daar. So ek was geskors, ek het nie eers genoem nie, vir 3 maande geskors, omdat ek my vrou gedans het. Nou in 9, dit is nou in, baie. Dis waarskynlik hoekom ons het geskors is. Nou die ergste is, hulle het in 89, 88 die synode daai stupid besluit van 1926 herroep, dat daar ons vond is. Nou moet ek al sê, die NG Kerk het ook so besluit gehad, hulle het net nie afgedoen. Maar hoe dit ook al sê, die dopper is nou afgedoen, jy weet. En ek is toe geskors, omdat ek een theologische student was. En dis een lang story, ek is nie nou daarvoor tyd nie, maar dit was my baie duidelik en is bevestigd dier die skriba van die curatoor. Die curatoor is soort van die beheerlichaam van die theologische school. En die skriba was het dominee met naam van Alwyn du Plessis. Hy is later, hy is op Stellenbosch. En hy het my nou, so 3 jaar gelede gesê, hy het my sê dat dans het met high scoring niks te doen gehad. Hulle het een stok gesoek om jou te slaan en jou voete het dit vir hulle gegee. En, maar goed, toe is die besluit is toe verwerp of teruggetrek,
En ek onthou in die toese saal, die oudpikkers sal het weet, het ek en Suzette toe een aand, is ons na reunie toe en ons het daar gedans, tot ons vir ons ouderom nie meer kon nie. En dit was baie lekker geweest. Maar ek dink dis dogmatisch eerder as totalitair. Ek dink enige kerkgemeenskap om self in stand te hou moet een bietjie totalitair wees. Ek moet sê, ek dink die NG Kerk het een baie dapper ding gedoen met die besluit oor guys, maar hulle gaan mense verloor, ek is daarvan oortuig. En dit is, jy weet, dit is iets wat ons moet besluit. So, geloofseenheid, en nou moet ek sê, vandag, ek sal terugkom daarna toe, maar ek worstel weer bykie daarmee met die kwestie van geloofseenheid en Afrikanerskap, maar kom terug so toe. Die vierde dimensie, wat interessant genoeg precies nou ook hiermee te doen het, is die kwestie van wat ek noem kraal en kudde. Enige kultuurgemeenskap of kerkgemeenskap, enige groep, het een mentaliteit dat hulle wil weet dat allemaal in die kraal hoort. En as jy begin geluide maak wat anders klink as wat uit die kraal uitkom, dan wil hulle jou uit die kraal uitstoot. En ek het vroeg in my lewe besef dat elkeen moet, nie altyd nie, maar meestal jonk in jou lewe, moet jy een besluit neem, gaan jy uit die kraal uitklim en van buiten af die saak probeer verander. En Beyers Naudé is een voorbeeld daarvan. Hy is uitgedruk. Hy het uiteindelik self gegaan, maar hy is uitgedruk. Ek het besluit, hulle gaan my nie uitdruk nie. Ek het besluit om van binnen af te bly verander. En het was interessant, dat toe ek in Oombay teruggevlieg het van Dakar af in 87, het die berugte, hoe sê hulle, gerugte van oorlog en gerugte van oorlog, my oore bereik, ons oore bereik. En ek het vir hom sê, ach, Oombay, ek dink ek bedankt vir my die kerk het. Ek het loop. En toe het hy het my gesê, moenie jou roeping versaak nie, want ons het mense soos julle nodig ook binnen die struktuur. En ek het toe daar geblei, totdat ek nie meer anders kon nie. Totdat hulle my sê, ek moet nog 10 jaar stil blei. Jy weet, die doper sê, is mis gewoonlik, as ek sê, dis baie aards, maar een ouderling het gesê daai tyd, dominee Eelof moet die blei en achter die siele van die studente kyk. Dis nou ongeveer uitdrukking as ek al ooit nie gehoor het. Maar dit was die gedachte, ek was bereid om het nog vir 1 jaar of 2 te doen, en toes ek uit, maar punt is, Beyers Naudé is gedruk en het die keuse gemaakt en het van buiten af iets gedoen, en ek denk die kraal en kudde is op baie dinge in die lewe, op enige organisatie gemeenskap van toepassing, het die organisatie die vermoe om averechtse stemme of anders klinkende stemme te akkommodeer, en ek denk altyd een volwassen organisatie het daai vermoe. Maar natuurlijk, as daai stemme begin om die essentie van die organisatie te ondermijn, dan is het amper soos een organisme wat die gif moet uitstoot. Soos, weet, hy moet die gif uitstoot. Wat hy beskou is gif. En ek het besluit om binnen te bly, en hulle het my nooit regte gekry, maar hulle het my die RW uitgegooi, en al die goeders, maar ek het net gesê, ek bly. Ek is in julle gezichte. En ek dink, nou is het interessant genoeg, op een of andere reden, weer so'n bietjie die flavor of the month. En die wiel het in een sekere sin gedraai, 360 graden. En dit is interessant, maar ek gaan terugkom so toe. Die vijfde is die kwestie van veelvoudige identiteite. Ek het al een paar keer daarin geraak. Ek onthou toe ons op universiteit was, in die 70e jare was, die een groot debat was, is jy in die eerste plek Afrikaner, of dan is jy dan Suid-Afrikaner, wat is, dit is net sappe wat eerste plek Suid-Afrikaners is, jy is altyd eerste Afrikaner. En ek het daar uit die inzicht gekry, dit is nie twee uitsluitende dinge nie. Die ene is een staatkundige begrip, jy is een burger van die land Suid-Afrika, en daarom is jy Suid-Afrikaner. Maar jy kan kies om ook een lid van een kultuurgroep te wees. En in die opzicht kan jy vandag jy of Afrikaner noem, of jy kan jouself Afrikaansin noem. En wat by betref is altyd recht. En natuurlijk daarby kom dan nog die hele kwestie van een Afrikaan, deel van Afrika, en identificeer met die continent, wereldburger, kosmos, amper, en natuurlijk die christenskap, en die christenskap is iets wat interessant genoeg, natuurlijk oor die hele wereld strek. Jy het die eenheid, mens die geloofseenheid as christen, met mense wat jy nie eens van weet nie. En dis daai, ek dink, mense wat daai veelvuldige identiteite kan hanteer en bestuur, is gemakkeliker in hulle velle
as mense wat een van daai goed vat of twee en verabsoluteer. En dit ek kon dit vroeg leer. Nou, dis interessant in die 70er jare toe ek nou in 80er jare toe ek tamelijk controversieel was in die Afrikaanse gemeenskap. Het ek nie gesê ek is nie Afrikaner nie, maar ek is soort van nie beskou as 'n Afrikaner in die kraal nie. En is interessant, André Bartlett, wat nou prominent was om hierdie besluit oor die gay lidmaat in die NG Kerk deur te voer, was op die SR van Tikkies, toe ek ASB president was. En hy was op die voorpunt van 'n groep Tikkies, wat die Antoons Polstie gestig het, hulle het probeer met vergadering te kom ontwrig, en eintlik met 'n meerderheid te kom oorneem. En ek was die faciliteerder, ek was op pad uit die studentenpolitiek, so hulle het my gevra, faciliteer die stichting, kom ons, laat ons verkies in hand sit. En ek het toe gelukkig genoeg van vergaderprocedure geweet, om te weet, hulle kan my nie boelie nie, en ek het net vir hulle gesê, as julle nie nou, die organiseerders van die bijeenkomst het my gevra, om voorste te wees, dis nie oordraagbaar nie, en julle kan nie met die meerderheid inkom, en denk julle kan dit oorneem nie, as julle aanhou, bel ek die politie. En dit het toe dat skrik in hulle toe uitgegaan. Maar André het nou so 3 jaar gelede, toe ons saam wel aardklopse direksie gedien het, het hy my een aan die ene kant toe gevat. Hy het my om verskoning gevra. En ek denk, dit vat een groot ding om dit te doen. Hy het my gesê, ons was verkeerd, en jy was reg. En ek denk, dit was die ding dat die groep daai tyd het Afrikanerskap gevat en het verabsoluteer. Hulle kon nie die veelvuldige identiteite hanteer nie. En toch vandag, nie net as gevolg van my rol by die Dagbreek Trust nie, maar ek denk ook my rol op Potse Stroom, voel ek amper of ek teruggaan na my roots toe, na my wortels toe. En ek moet dit altyd baie goed balanceer, want my Christenskap is ook een wortel, my Suid-Afrikanerskap, my eenheid met ander Suid-Afrikaners is ook een wortel, en dit gaan baie verder as rugby. En dis onder druk, ek voel dat dit onder druk is, want in my studie vir die boek wat in februari verskyn, is ek daarvan oortuig, ek was nooit iemand wat 'n communist achter elke bos gesoek het, en trouwens, ek het ontken as 'n communist achter elke bos. Maar ek is alle meer bekommerd oor die rol van die SHKP, en soos iemand sê, as jy die SHKP in hulle eie woorde ernstig moet neem, dan is hulle rol vandag baie sterker, en kry hulle baie meer reg, as wat hulle ooit nie geskiedenis van die ANC reg kry. En dit plaas dan minderhede onder druk, nie net Afrikaners, maar minderhede, en die ANC het baie meer een rassige beleid, as wat hy anti-Afrikaanse beleid het. As ons Flip Buys onlangs gesê het, Dan Gwari wil nie minder Afrikaans hoor op Potse Stroom, hy wil minder wit Afrikaners sien op Potse Stroom. En so ek moet vandag myself dwing om gebalanceerd te bly, want as mens wil amper nou weer in een richting ingaan, en ek spot altyd en sê, tis in Astral wat ons hoenders van allemaal gee, en die Ewerde Kerk Stichting wat ons na verander minderhede kyk, en die Dagbreek Trust wat ons na Afrikaans kyk, dek ek omtrent die hele spectrum, en ek hoop het sal so bly. Die sesde punt is die hele kwestie van, wat het my beleving van die sigbare kerk gebeur, na dat karm wat my gebeur het, en ek dink die beste manier om het te sê is, die belangrikheid van die kerk is gerelativeer, as nog een organisatie, wat net een menselike organisatie is, en wat met die menselike reels moet leef, en wat moet doen, waarvan ek nou gepraat het, enig iets wat nie pas by die dogma van die kerk nie moet uitgedruk word. En daarom is dit vir my relatief vandag, ek behoort aan die kerk, ek geniet eredienst as daar goeie sang is, ek hou van 'n goeie preek, onlangs het ons dominees gesê, hulle gaan nou vir die traditionele eredienst die preek net 10 minuut maak. En toe ek myself gesê, weet hulle hoe moeilik is om 'n preek in 10 minuut te maak? Een preek van 10 minuut. En ons vecht nou met hulle daar oor. En ek het nie een probleem dat daar by die vroeë diens, jy weet, orkest is en ander boodskap is nie. Dit kan vir elke ou gee wat hy wil hê. Maar ek wil graag, ek geniet dit dus nog daar. Maar ek luister ook kritisch na die preeke. Maar ek is nie soos oud-predikante wat na elke preek waarvan hy nie hou nie na die dominee toe gaan met hom beklei daar, want ek denk, dit mes ook nie doen, is met versigtig wees af. Maar ek kom achter, ek is bekommerd, bijvoorbeeld oor, as ek so bykie op een syspoor kan gaan, dat ook preek wat ek oor die radio hoor, is daar toch een definitieve lijn van, kom ons trek in ons kokon in.
Ek hoor nie dat predikante preek oor wat ons allemaal raak elke dag nie. Hy praat oor 'n sielsbeleving. Hulle preek oor ek en die Here op pad. En dis waar, maar dis nie al die hele waarheid. Ek weet nie altyd of ons predikante vandag vir die mense gee wat hulle nodig het om vandag se wêreld te oorleef nie. Om miskien dan net op grond van daai vorige vraag terug te kom oor die Christenskap en die Afrikanerskap. Ek dink die ANC ironies genoeg praat van the deracialization of the economy en daarmee bedoel hulle met ons wil ons swart maak of swarter maak. En dieselfde met minderhede. So dit gaan mense reageer amper daarop. En jy sê dan, maar dan sal ek as 'n minderheid regeer. En ek myself elke ding om te sê, maar bly by daai balans, bly by die veelvuldige identiteite. En ek besef baie maal daar's baie baie ANC-lede wat net so bekommerd is soos ek en jy oor wat in die land aangaan. Hulle is net gemarginaliseer deur die Zuma-faksie. En mense kan maar net hoop dat hulle op 'n stadium weer na vore sal kom miskien by die volgende verkiesing en die ANC op 'n beter pad moet sit. So ek is dankbaar dat ek aan 'n kerk kan behoort, maar ek besef die kerk is eintlik maar, as ons praat van die gereformeerde kerk en die enige kerk en al die ander kerke, is eintlik maar menslike instellings. Wat ek dink God se werk mocht ons iets moet doen. My laaste punt is 'n ding wat in die argwysak, soos julle nou sal hoor, laat in my lewe eers daar gekom het, en dit is die grondwet. Nou ek het 'n emosionele band met die grondwet, want ek het hom gesien gebore geraak. Is dit goeie Afrikaans, as ek weet nie. Gebore raak dan. Vanweer daai proses by Kudesa en toe die afbreek en toe die veelpartij onderhandelings en daarna uiteindelik die grondwetlike vergadering. En natuurlik 'n groot deel van die grondwet is baie keer is maar net gewoon amper regsreëls, nê, oor hoe moet die nasionale regering werk, hoe moet die provinsiale regering werk, dis lang dele. Maar die belangrikste dele dink ek is maar hoofstuk 2 en dan die so gaan om hoofstuk 9. Hoofstuk 2 en hoofstuk 9 is wat my betref die kern van ons probleem vandag. En hoofstuk 2 is die menseregte en hoofstuk 9 is al die organisasies wat 'n grondwetlike demokrasie moet ondersteun. En is ook die deel van die grondwet waarin die kommissie vir die bevordering van kulturele godsdienstige en taalgroepe gestel word, wat eintlik maar nou pun intended 'n wit olifant geword het. En baie maal vra mense my vandag, Johan, nou het teens eel of regs geraak. Ons hoor net jy praat nou teen die regering, jy veg met Blade en met waar is jy teens eel of van Dakar? En ek neem het ernstig. Ek sê dus, ek verstaan, daar is emotioneel by my soort van 'n terugveg, wat ek moet heel tyd balanceer. Maar ek sê ook, dat ek meen dat ek konsekwent is in die kritiek op vandagse regering, soos dit in lyn was met die kritiek op die Nasionale Party regering. Die punt is, vandag is daar 'n grondwet, wat daar nie was in die 70 en 80 jare nie. En daardie grondwet laat sekere kulturele en minderheidsaktiwiteite en organisasie en uitleving toe. En as 'n regering daai grondwet dan ondermyn, deur of daai goed tandeloos te maak, die kommissies wat daarmee moet werk, of dit gewoon weg te praat, of dit gewoon ondergeskik te stel aan transformasie, dan kan ek kritiek daarop uitspreek, sonder dat ek na die regse raamwerk van die 80's gaan. En weet die Urania of so aan. En ek dink dis belangrik om te weet dat mense konsekwent ten minste probeer bly in die kritiek. Ek wil ook nie soos die uur wees. Julle ken die storie van die uur wat uitgespoel het op eiland. Het lyk na onbewoonde eiland. Sy eerste woord is, if there's a government here, I'm against it. Ek bedoel dit glad nie. Maar die boek wat ek skryf, my keuse vir die titel sou gewees het, die glas is half vol domkop, in lyn met Bill Clinton sê, it's the economy is stupid, maar toe het my uitgewers my mooi verduidelik, jy kan nie jou potentiële lesers domkoppe noem nie. So ek het afgewek, maar die punt van die glas is half vol, is iets van 'n beleving. Dit is, ons kyk na dieselfde situasie, en een ou sien die glas half vol, en ander ou sien die glas half leeg. Selfe situasie. 'N glas met soveel water, kan of half vol of half leeg wees. Dan moet ek sê dat ek die boek begin skryf, begin die glas al laar word. Daar is 'n paar goed wat mense bekommer.
Maar die grondwet vir my is daai raamwerk wat vir ons allemaal die manier gee om, om die goed wat in die grondwet beskerm behoort te word uit te leef. Probleem is dat die huidige ANC, soos ek nie maar sê Zuma se ANC, beskou die grondwet as sou dit 'n sogenaamde transformerende missie het. En boonbehalwe al die regstelling wat in die grondwet reeds gesanksioneer word, sê hulle maar ons moet dit nog sterker dryf en die grondwet moet elke keer so geïnterpreteer word dat die transformasie en die gelykheid moet bokant by te kom. En ek dink dis 'n fout. En ek dink die hofsaak van Renate Barnard waan die gaan mos en ekie wat nie aansien dit is nie. Renate Barnard die optrede teen haar goed bevind het, is my 'n groot terugslag. My geleerde vriende sê hulle dink nie dis die laaste president wat geskep is nie, maar ek dink daar het Merite 'n nekslag gekry. Want is my baie duidelik dat om 'n staatsdienst te transformeer en dan poste oop te laat omdat jy nie genoeg wit mense kry nie, kan nie goed wees vir die meerderheid van die burgers van die land nie. Ek sies genoeg swart mense. Ek het vriende wat wie se kinders vir hulle gevra het, pa, hoe kon julle apartheid ondersteun het? Na aanleiding van byvoorbeeld een voorbeeld van 'n apartheidsregulasie wat in Durban dikke gesê het dat swart mense mag nie op die sypaadjie loop nie, hulle moet nie op in die pad loop, net wit mense mag op die sypaadjie loop. En dan lag hy kinders vir ons. Né? Nou ek wil sê luister nou na die volgende voorbeeld en dan sê ek vir binne 10 jaar gaan ons lag. In 'n onlangse hofsaak van die DKD het 'n slim advokaat vir die DKD het op die regters gevraag, hoekom het julle die Indeer vrou in hierdie, dit was 'n forensiese eenheid van 7 persone, ergens in die polisie. Sy het al die kwalifikasies gehad, al die komitees gesê, sy is die best gekwalifiseerde, sy behoort aan 'n minderheidsgroep, sy is 'n vrou, hoekom het julle nie aangestel nie? Toe sy nie die demografiese verteenwoordigendheid, sê dis 80-9-9-2, en 2% van 7 is minder as 1. Ek wil huil. Maar 10 jaar gaan ons lag oor, en dit is die gekheid, en ek sê altyd, die ANC het, ons sê baie keer, hulle is onsuksesvol, hulle was hierdie opsig ontsaglik suksesvol. Hulle het baie van ons gebreinspoel, dat dit is hoe die samenleving het lyk, 80-9-9-2. En het geld van 'n bybelstudiegroep van die vrouwe in die NG Kerk in Koekenaap tot 'n stokvel in Wenda. En is onprakties. En is onbillik. Want wat gebeur? Nêrens mag minderhede meer saamkom as om 'n meerderheid te wees nie. Ek bedoel, die uiteinde van hierdie demografiese verteenwoordiging is dat die iemand by die hek sal staan en sê, hoeveel plek vir die plek? 100? Oké. Okay. Na die eerste 9 witte, sorry. Dis nou genoeg wit is. Nou soek ons 9 bruin is, en dan 2 Indiërs en dan die rest moet swart wees. Maak nie saak of die swart is belangstig. Sê weer? Ons moet dit ook hier toepas. Dis wat ek sê. Dis wat die ANC wil hê. Hoekom wil dit hê? Hulle, en dit is nie ek wat dit sê nie. Hulle sê in hulle dokumente, nou weer vir die National General Council, the main aim of transformation is African hegemony. African hegemony. Oorheersing. Dit staan daar. Ek verstaan nie dat die media nie meer daarvan maak nie. Verstaan nie dat ons nie dit verstaan nie. Sakemense het hierdie ding huikie en muikie gesluk. Nou kom hulle in lig. Engelse sakemense praat met Flip Buys. En sê, Flip, kom help ons. Ons het sekere teikens gestel, ons bereik het nie, en nou wil die departement van arbeid ons nie los nie. Hulle sê, julle moet meer. So al wat ek sê is, dus ek dink dis een van die, dat is twee goed, hierdie demografiese verteenwoordiging gaan wys dat die ANC een van die ANC se grootste flaters is, die heel grootste is kaderontplooiing. Want kaderontplooiing het ons staatsdiens lam gelê. En die twee saam. Die een is proaktief. Jy sit mense in poste wat kaders is. En ongelukkig, kaders is nie die ou wat die beste kan doen, is die ou wat die beste connect is. En tweedens, hou jy mense uit poste uit. En jy raai poste vakant, moet jy die kaders kan kry. Mens hoef nie 'n rocket scientist te wees, of 'n Lee Burger om dit uit te figure. Maar goed, kom ek sluit af van my kant, en daar is nog baie tyd vir vraag.
of nie baie tyd nie, maar 'n bietjie tyd. Ek wil dit sê, as ek hulle vinnig kan noem, roeping, koninkryk, geloofseenheid, eerder as kerk eenheid, kraal en kudde, veelvoudige identiteite, Dakar, die relativering van die kerk as instituut, en die grondwet is as 'n raamwerk van saamleef en saamwerk. Baie dankie. Adie. Dankie, Thees. Jan, dan Johan. Dr. Thees, baie dankie vir die interessante gesprek vir oggend. Ek dink is baie min mense wat vir oggend weet dat baie van u wat u gesê het vandag is toevallig in vandag se rapport, baie oulike artikel. Ek hoop almal gaan dit gou-gou lees. En ek het gou-gou dit bietjie gescan en 'n paar notas gemaak en onder andere ook oor minister Lesofie se nou is hele klomp goedjies wat ek eintlik graag sou wou vra, maar dis nie tyd nie. Ek wil eintlik net twee belangrike dinge vir u vra is. Hoe sien u die artikels 3031 en 185 van die grondwet wat te doen het met die beskerming van minderhede? En dan wil ek net vir u terloops vra, hoe skakel die Dagbreek Trust met die Jannie Marais Trust in Stellenbosch? En ja, tot watter mate en tot watter voordeel? Ons net kort nie. Ja, kyk, artikel 30 en 31 sê, mens mag jou taal en kultuur en godsdienst uitleef. Dis die essentie daarvan. En 185 is die daarstelling van die kommissie vir die beskerming en bevordering van taal, kulturele en godsdienstregte. Soos Pansat, wat veronderstel is om veeltaligheid te bevorder, maar wat korrup was, weer probeer het, nog steeds nie van die grond af kan kom nie, is hierdie kommissie totaal tandeloos. En daar gebeur net gewoon niks nie. Ek sou in die ideale situasie wil sien dat 30 en 31 saamgelees met 185 moet kultuur en geloofs en nie geloofs minderhede geleentheid gee om thuis te voel in die land. En so wat ek vandag geskryf het, die probleem met thuis voel is, dit slaan twee kante toe. Een van die verskriklikste onderhoude wat ek onlangs gesien het was op televisie, ek dink was Waldemar Pelser, met een van die Open Stellenbosch studente, swart oukie, en op die einde toe vra Waldemar vir hom, dit gaan oor thuis voel, ons verstaan, julle voel nie helemaal thuis, dit is nou nie Afrikaans nie, en wanneer sal julle thuis voel? To say when everybody looks like this. En ek onthou dat in Potchefstroom in 2002, het ek met die voorste van Sesko op die campus een gesprek gehad, hy het kom klaar om het die pik het, hy het nie sy klasgeld betaal, het die balie gevra om sy meubels uit sy woonstel te gaan al, en hy wil toe ek moet stop. Sê ek, ek kan dit nie stop nie. Maar toe praat ons, en ons praat oor die goed, al in 2002. En toe op een stadium toe sê, maar you know what prof, what riles me, is that we're a majority everywhere but here. En ek het die twee goed in verband gebring onlangs, en ek net besef, dit gaan oor, allemaal moet kan thuis voel, en ek dink die artikels, gee mens kans om allemaal thuis te gaan voel. Natuurlijk moet die staatsdienst in die breë, soos die grondwet sê nie twee goed oor breë verteenwoordiging. Demografische verteenwoordiging, dit is nie grondwetlik nie. Staan nie in grondwet nie. Transformatie staan nie in grondwet. Dit is ANC begrippe. Dit is ANC filosofie. Wat sê die grondwet? Grondwet sê, die staatsdienst moet in die breë verteenwoordigend wees van die groep in die land. Ek het daar geen probleem nie. Dat as jy na die miljoen staatsambtenare kyk, wat my betref, kan daar 800.000 swartes wees. Maar weet nie, allemaal, hulle moet oorals elke 5 mense hier, 7 mense daar, moet 80, 9, 9, 2 wees nie. Want wat doen jy dan? Dan druk jy die minderhede in die hoeken in. En dis nie net ons minderhede, dis die brein minderhede, dis selfs kulturele minderhede in die swartaalgroepe. Die koning van die Bafokeng het onlangs my gesê, dis nie meer vandag genoeg om swart te wees nie. Sien nie, Zulu is nie die moeilikheid. So, daar is een ander ding, en ek dink daai goed moet meer, maar dit is ongelukkig reg, Jan, is reinleg, lijnreg, teen die ANC se nasiebou concept. Die ANC se nasiebou concept is, allemaal moet gelijk wees en dan moet nie kultuur wees. En godsdienst en taal is baie gevaarlike goed vir nasiebou. En ek dink, daar moet een verandering kom, daar moet een kentering kom, daan. So ek, in die ideaal, en ek dink is moontlik. Wat het natuurlijk moeilik maak oor taal, is dat met die uitsondering van die Zulus, ironies genoeg, is bitter min van die ander swart tale, het laat al 'n kern van mense wat sê, maar ons wil Zulu as 'n onderwijstaal ontwikkel. Die Universiteit van KwaZulu-Natal is die enigste universiteit na Noordwes,
wat uit en uit sê, maar ons wil een taal, soos Zulu, vir akademiese doelwinnis ontwikkel. En dink hulle trek by die tweede jaar met sekere klasse. En ek dink is goed, ek onthou in die onderhandelings, was daar in KwaZulu-Natal, was daar een Zulu-Koran, dat is vandag drie. So moet vir die Zulus respect in die opzicht, maar die ander lyk nie. So dit maak het moeilik, want dan, altyd as jy dan sê vir Afrikaans, dan sê jy, oh, maar jy weet, dit is apartheid, blablabla, en daar is nie ander wat dit wil doen nie. So ek dink is uiters belangrike goed aan, en dit is goed wat nie makkelijk vir ander woorde kan word. Oor die dagbreek tras nie het, Jan-Marie, ons het eenmale jare vergadering, ons ruil projekte uit, om seker te maak dat daar nie iets soos double dipping is nie, maar ook dat as daar een groot project is wat albei wil ondersteun. Dan doen ons het. Die lekkerte vir my van die dagbreek trust is, ek het my hele leven van universiteitsdaaf, het ek geld vir anderings gevra. Jy weet, selfs as jy predikant is, vraag eindelijk maar geld vir anderings, want jy preek, so dat hulle kan een bijdrage om jou salaris te betaal. En nou is ek by een organisatie waar ek vir ander mense kan geld gee. En ek kan het doen sonder dat ek hoef nie publisiteit daarvoor te kry, hoef nie reclame te wees nie. Ons is nie geheime organisatie in allermins. Ons begin nou maar eers een webwerf ontwikkel, want hoe meer ons nou geld gee, en ander ons wil weet, waar hoor ek hiervan, hoe meer vraag ons vir julle, is julle geheim? Het wil nie geheim wees. So ons gaan een webwerf kry. Maar ons het sekere criteria, selle, goed maar vermenigvuldigingseffect, die hoër funksies van Afrikaans. So ons sal nie noodwendig vir Steve Hofmeyer subsidieer, want ons denk, hy maak genoeg geld. Maar Afrikaans, en natuurlijk nie rassig. Ons het eigenlijk een baie sterk drijf in die breingemeenskap, vooral in die onderwijs daar. En ons werk dus goed samen met Jan Marie Fonds. Ek denk ons filosofie verskil so bietjie, in die sin dat ons het besluit een jaar en een half gelede, en my voorganger is Dani Cronje, en van julle sal ken, hy was Absa se groot baas, en ek vraag verskoning vir die woord wat ek nou gebruik, maar sy woord. Hy het net gesê, dit help nie dat jy, ons moet meer geld uitgee, met die geld beter spandeer, want het help nie teen 2030 dat ons 5 miljard rand in die bank in Afrikaans is in sy moere nie. En ek denk die Jan Marie Trust moet nog daarby kom, hulle gee nog bietjie min uit wat my betref, maar dis hulle saam. Johan, dan Gerrit. Baie dankie, ek wil so paar commentaren van jou, EFF die politiek baie diep, oor die rol van die EFF. Ek het so'n idee, baie van universiteitsprobleme tans kom uit die EFF uit. En dan wil ek graag van jou weet of jy dink die EFF is een standhoudende politieke partij. Ek het die idee, is vreselik autoritair en vreselik afhankelijk van die man aan die boek. Goed. Kijk, miskien dat ek eerst positief sê oor die EFF. Die EFF het ons demokrasie verdiep. Hulle die hegemonie van die ANC in die parlement bietjie minder gemaakt. En daar is een plek, hulle het een plek ingeneem aan die linkerkant van die spectrum. En of ons nou van lou of nie, hulle het tenminste dit gedoen. Nee, hulle het veel partij democratie verdiep. Ek denk hulle sit met een paar probleme oor die standhoudenheid van ek kom nou by die universiteite. Ek denk in die eerste plek is, daar is min sakemanne wat volhoudbaar gaan geld gee vir hulle filosofie, want dit is naakte populisme. Maar het sal seker op die kort termyn kry, en as hulle beter kan doen by die volgende verkiesing as wat hulle gedoen het, dan wie weet. Maar ek denk hulle sit ook met leierskapsprobleme, ek denk een kultuur van leierskap is nie iets wat sommer oornag gebeur nie. En ongelukkig is baie van die mense wat by die EFF af aansluit het, vir al die leierskorps, is versierde ANC-lede, wat nie tevrede was met wat in die ANC gebeur het. En ek dink, dis baie van die diensleveringsbetogings is ook EFF gebaseer. Maar ons moet altyd onthou, tot hierdie jaar was die grootste diensleveringsbetogings was voor die vorige plaaslike verkiesings. En die meeste van hulle, sê Theo Venter vir my, is gelei deur fakties in die ANC wat nie in beheer van die munisipaliteit was nie, wat in beheer wil kom. So hulle organiseer opstand om druk uit te sit op die faksie, so dat die ander faksie gaan kom. So dit is die ou story van by die trog vreet, en is my beurt om by die trog te vreet. En my indruk van iemand soos Frank Chikane het vir my gesê, die indruk wat hy kry, is dat die grootste sonde van Malema was dat hy nie sy beurt wil afwag om by die trog te vreet. He wanted to jump the queue. Jy weet. En nou sy natuurlijk, jy weet, baie moreel, en hy praat maar in die oorloosie, Die oorloosie sit nog aan sy linkerkant, as jy wit hem nog nie afgehaal het nie. Wat die universiteit en die EFF betref, ek dink,
Ek dink nie net is hulle nie. Ek dink daar's 'n DA element ook daarso, die DA studente organisasie by party universiteite, NMMU is een voorbeeld. Ook Fort Heer waar hulle oorgeneem het. Teen 'n bestaande orde amper, maar ek dink dit is 'n weier ding van studente wat swaar kry en hulle ouers kry swaar en die klasgeld gaan op en Blydense man het hulle beloof, maar julle sal gratis hoër onderwys kry. Ten spyte van al die waarskuwings wat hy gekry het van selfs sy eie amptenare. Dis nie 'n houbare, volhoubare ding nie, dis 'n gevaarlike ding en dit wek verwagtinge. En ek dink dis die groot probleem. So daar is waarskynlik sê weer? Ja, ja. Wel, ek dink eintlik in Blydense geval stel hy nie, hy is SHKP, hy stel nie belangrike stemme nie. Dis sy ideologie, dis wat het moet wees, klaar. Ja. So ek dink dis nie net die FF nie, ek kan sê. Ek dink dis 'n jong, nou, kom ek sê die hele kwestie van Rhodes must fall in Open Stellenbosch, maak baie kommentators, onder andere Max de Pre, baie daarvan dat, en het is waar, dat na 20 jaar is die ouwens wat eindelijk geleid oor apartheid of gemakkelijk of dood. Nee? Dit is 'n nuwe geslag wat nie geleid oor apartheid nie. Hulle is jonger as 20. En toch, en nou, as mens in die geskiedenis teruggaan, nie net ons eie geskiedenis, maar ander landes geskiedenis, dan was daar 'n tweede golf van revolusie. En ons moet, dis 'n feit, so ons moet, ons kan nie net sê, ach, het hulle met hulle gedra nie. Maar ons kan ook nie, dink ek, net die nierassigheid vir ons grondwet een kant toe skuif, omdat ons sê, oeh, hier kom moeilikheid nie. Jy weet, en kom ons gee nou maar oor en maak al swart of maak al Engels nie. Maar dit is 'n faktor dat daar 'n tweede golf kom van jong mense wat meer radikaal is. En ek dink as hulle sien dat op Stellenbosch, hulle Open Stellenbosch en op by Rhodes must fall, het hulle die universiteitsbestuur onder druk gesit, dan sit hulle die universiteitsbestuur in die oorals onder druk. Dit is, ek wil dis Sesko en die ANC jeugelig, hulle sal sê, ons gaan hierdie jaar al die universiteite onregeerbaar maak. En dan begin hulle. En hier en daar slaag hulle nie, maar oor die algemeen is dit 'n veldtog. Dink hierdie is maar dieselfde. Ek wil genoeg net een opmerking met verwijzing naar jou verhouding 80992. Ek het onlangs, was daar een aanseer politicus geweest, een vrou wat gesê het dat, as ek reg gelees het, dit was nie in April geweest nie, dat die swartes nie die selle kans gee in die hemel te kom het. En dat Angus Boekens aanbiedings nou vanaan op die manier moet die plekke verkoop word en so, of toegekend word, eerst die eerste 70, het is net dat jy sê 70 en dan nie so en so, om seker te gee, dat hulle kans te gee om daar weer boeken uit te kom. Ek kan het geloof, maar die mense, ons besef nie, dit is iets wat ons, dit is so stadig gekom, dit is apartheid. Ek wil die meeste van julle is te jonk, om dit precies te onthou van 48, dus, maar onthou, apartheid se grondwet, was die wet op bevolkingsregistrasie, en dit was 'n tamelijk onskuldige wet. Hy het nie gesê registreer nie. Maar daarop is alles verder gebouw, en die ANC was net so suksesvol om hierdie, en dit is ideologie, dit is een absolute, soos wat aparte die ideologie was, is transformatie ideologie. En die ergste is, soos wat het totaal onmoontlik was, vir een wit mens, Afrikaanse mens, om teen apartheid op te staan op een stadium, is het onmoontlik vir enig iemand, vir alswaar mense, om iets negatiefs oor transformatie te sê. So ek kan het goed geloof. Ek het nou nog vir een groep mense, van Price Waterhouse, dat ek toegespreek al by die Pretoria Country Club, toe sê ek, hulle gaan nie kom staan, as die konsekwensie van hierdie beleid. Want hy nou wat hulle gedoen het, hulle het begin met die staatsdienst, 80992. Nou, vat hulle private sektor toe, op een baie slim manier. Sta nie in die grondwet, dit moet so wees nie. Maar nou sê hulle, maar kom ons maak een ooreenkomst met julle. Weet julle moet julle commit tot sekere tekens. Selfe ding, 80992. Nou gaan hulle al meer na die NGO sektor toe. Sport, kultuur, op skool al. Nee, die spanne moet so lyk. Ek is nie daar teen, dat ek het dadelijk sê, as julle nog gedink het, dalk denk julle, ek gaan rechts. Ek is nie daar teen, dat daar swart speelers nie spronkspan speel nie, hulle het fantastisch speel gestaan weer. Maar ek is daar teen dat Heineken Meyer gedwing word om 80992 toe te pas, as daar nie 80992 rugby speelers in die land is nie. Dan moet ons by die skole, en hulle doen ook goed. Maar die volgende een is die kerk, wanneer gaan die kerke? Wanneer gaan hulle van die eigen kerk speel? Ons denk, julle weer speel nie die demografie van die land nie. Jy weet? Wanneer gaan die Rooms-Katholieke kerk sê, hoor nie, ons denk rechtig, jylle het veel priesters wat mannelik is.
50% van julle priesters moet vroulik wees. U kan verstaan waar gaan dit nie, en dit gaan oor die staat wat nou begin inmeng. En ons mag met partij van die goed saamstem, maar dit is nie staat se werk moet dit doen. So ek kan dit glo. En die ergste is, ons lag nie nou. Ek bedoel, ons, oké, dis hoe dit wees. Ek maak ergens een opmerking dat Dirk Herman, wat nou ander moeilikhede het, wat moedwillig is betek hier, is op die raad van die Noordwes Universiteit, en toe hulle, in het debat is in na my tyd, in die afgelopen jaar, toe hulle in een komitee van die raad bespreek, wat is die teikens vir studenten, en op Potsie ook Afrikaans, toe sê maar, jy weet, transformatie 80992 staan nergens in die wet nie, staan die grondwet nie, staan nie eens in hofuitspraak nie. Toe roep die voorster van die komitee uit wat een swart vrou is, en een braai vrou. So sê maar, Dr. Herman, dis toch die nationale norm. Dis die nationale norm. En daarom is het nie meer snaaks nie. Dis die nationale norm. Wie sê? Dis die vraag. Ek wil graag weet, is daar dat in Zuid-Afrika ook een Arab Spring aan die kom? Ja. En die nie, hoekom nie? Kijk, daar is ons wat sê, hierdie Open Stellenbosch in Rhodes Must Fall is die begin van die Arab Spring, maar dit is precies wat, dit is die middelklas jong mense wat het gedoen het daar. Ek wil sê, daar is vir my twee redes wat ek dink, dit is nie aan die kom nie. Die eerste is dat ons het nie die autoritaire regering, ten spuite van die kritiek wat ons by ANC het, is hulle nie die selfde autoritaire regering as wat die meeste Arabiese lande gehad het uit nie. Dit sluit toegang tot inlichting, jy weet, jy kan nog steeds met die presidentse persoonlike lewe spoldryf en soan. Ek moet sê, ek was nou reg, ek weet nie of jy het gesien, dat was ergens, of in die korant, of op televisie was daar een kunstenaar wat uitstalling gemaakt het, een satirische kunstenaar, Kannemeyer. En die ding wat my die snaakste was, is waar die ons betoog en sê, respect vir die presidentse penis nou. Want is dit, kon jy nie in die, weet, so dit was een totalitaire, autoritaire staat, ons het nog nie dit nie. So dit is die eerste ding. Die tweede ding is, denk ek, inlichting is baie meer beskikbaar. Want onthou, die kern van die Arab Spring was die sociale media waar die ding laat verspreid soos een veldbrand en eigenlijk mense saamgesnoer het. Dit is een non-issue hier. Maar, so, hebbende dat gezegd, dat ek wel sê, as ons gaan ignoreer die werkloosheid onder jong mense, die sogenaamde needs, nou, die NEET's, not in employment, education or training, wat iets so 60% is, dan het ons moeilikheid. So, en ongelukkig doen die regering baie min om daar aan aandag te gee. Voor al die opleidingsdeel, jy weet, onderwijs, dis een gemors. So dit bly by ons, en Anton Rupert het gesê, as jy buurman honger is, kan jy nie rustig slaap nie. Hy het dit van Lesotho gesê, maar dis waar van Alexandra en van Mamelodi ook. So ek wil nie sê, ons gaan nie moeilikheid tegemoet nie, maar ek dink nie, dis hy eensklaps opwerking. Ek sê dit ook baie maal van Zimbabwe, ek dink ons het, grondliggend is ons anders as Zimbabwe, wat een agrarische, landelike soort van land is met een stad, soort van een semi-stad, jy weet, so groot soos Pietermaritzburg dalk, Harare. En wat die grond, die mense bly oorwegend op grond, daar wil grond hê. Ons koers van verstedeliking is nog hoog, van wit en swart mense, interessant genoeg. Baie wit mense trek nou net nie na Johannesburg toe, maar trek sê nou maar Nelspruit toe. Dit aftree oor te Nelspruit, jy het al gehoor. Maar die versteding is baie sterk, so ek dink is een mythe dat daar grondhonger is, en daar is een geldhonger. 90% van alle grondeise so ver, is gesetel dier geld. Sien dat die mense, het is te moeilik om te boer. In ons land is het baie, baie moeilik om te boer. Wie wil boer? Sukkel, geld hee. So ek verstaan dit, ek sê, het moet nie vir ons sê, ons is Zimbabwe, met die grond onder. Ek dink is iets wat die ANC aanvier, so dat hulle wette en maatregels kan deurtrek. Sip, en ons begin een afrond, so kan ek dit anders sien, Sip? Koos? Koos, is dat belangrijk wat die Evangelie Kerk Stichting doen, dat die tijd is?
Die stichting se missie is basies om die soos wat dit baie gaan met Nelson Mandela of Thabo Mbeki, om die nalatenskap, legacy van F.W. de Klerk soos vergestald in die grondwet. So dit gaan nie oor sy persoonlike nalatenskap nie, dit gaan die nalatenskap in die grondwet te bevorder en die grondwet te beskerm en uit te bou. So die belangrikste onderdeel van die stichting is die Center for Constitutional Rights, CFCR, wat monitor alle wette en tendense monitor wat die grondwet mag ondermyn en dan daar skryf, so openbare meningsvorming. Ons is nou in die proses om 'n sentrum vir eenheid en diversiteit ook daar te stel. Want baie maal van die goed waarom ons vanoggend praat oor minderhede en transformasie gaan eintlik oor die balans tussen eenheid en verskeidenheid. Niemand ontken 'n basiese eenheid en die noodsaaklikheid van 'n basiese eenheid tussen Suid-Afrikaners nie. Jy moet op Oranje wees om dit te ontken. Maar hoe dit gebeur en hoe mense dit lees. So dis 'n tweede, so sal uiteindelik tweede bene wees. Dis nie 'n ryk stichting nie. Weet iemand, baie mense vra my altyd, kan jy nie vir ons 'n bietjie geld gee nie. Dit is 'n, soos die Engelse sê, shoestring budget wat elke jaar by mekaar gemaak word. Ek dink die begroting per jaar is 5 miljoen rand en dit gaan basies vir salarisse. So dis meestal skryf inligting. Mense kan ook op die gratis inteken op die artikels wat uitkom met die of toesprake. So dis maar ja, dis basies wat die stichting doen. En dis hoekom ek my daarmee, ek het nie soos 'n goeie dopper dat ek nie eintlik 'n baie sterk oog vir mensverering nie. En as ek my sin gehad het, ek het al vir ewig gesê, dan sal ek graag die stichting se naam wil verander. Maar want ek hou nie daarvan dat dit 'n mens na 'n mens genoem is, maar nou verstaan ek dat oud-presidente het almal sulke stigtings, maar ek dink ek wil nie die fokus moenie F.W. de Klerk wees, maar die grond het. Koos? Eers, ek wil iets wat van die kritiek uitspreek oor jou aanbieding of so. Asseblief. Want ek merk by jou op julle verdedig Dakar en alles wat daarna gebeur het in die afkakeling van apartheid. Dit is nou alles goed en wel. Maar die product wat ons vandag weer sit, wat jy nou hier ook by implikasie herken, is glad nou nie 'n goeie product. Nou so ek sê dat die hele proces wat julle by Dakar aan die gang gesit, het totaal en al skeef geneem. Want daar sit ons, apartheid het misluk, maar dit lyk vir my hierdie staat misluk ook. So die product wat julle van Dakar af vir ons gelewer het, is ook maar nie lekker vrug om te eet. Nou wat ek wil sê. Mag ek maar kommentaar lewer op? Kyk, mense kry baie maal, julle weet van mense wat nog vir EW Pink Frikkie noem. En ek was nooit 'n lid van die nasionale party en ook nie lid van die ANC nie. Maar ek het gesien, ek het beleef en ervaar wat het gebeur by Kodesa. Ek sal net terugkom na Dakar toe. En my indruk is dat die nasionale party het die beste gedoen wat hulle kon doen met die kaarte wat aan hulle uitgedeel is. Om op daai stadium op groepregte aan te gedring het in die klassieke sin van Urania sin, was net internasionaal nie aanvaarbaar. Die westerse demokrasie het nie so gewerk nie. Jy sou absolute dingskrom moet maak en jy moes natuurlik ANC. So dit was 'n kompromie. En die ANC het baie ver gevorder van waar hulle was toe hulle in Dakar met ons gepraat het. Jy weet, sosialisme en al die dinge. Ek dink die produk ons moet ek wil dit graag so sê, sien Koos. Die produk wat ons vandag het is 'n grondwet. Ons kan nie die interpretering van daai grondwet en die ondermyning van die grondwet op die opstellers van die grondwet se brood smeer. Ons moet die ouens wat dit nou verkrag, ons moet hulle kritiseer en ek doen dit lustig. En hoop dat hulle sal regkom, want dit gaan oor die grondwet gaan uiteindelik en dis ook 'n probleem. So Flip Buys sê vir my ander dag dat die lewenstyd vir grondwette is gemiddeld 16 jaar. Praat nie van klein verandering is nie, groot verandering. Ons is 20 jaar. Dan daar is druk nou. Wat sê die ANC? Die ANC sê kyk, daai grondwet was net 'n stap op die pad na ons nasionaal demokratiese revolusie. Ons het 'n oorwinning behaal daar. En nou wil ons eintlik die magsbalans het verander.
die wit mense is nie meer so belangrik in die land nie, want het is nou al 20 jaar later. So hoekom het ons nog die kompromie wat in die grondwet gesmee is, in stand hou? Toe die ene reg nou daar gesê, versoening is iets wat in die ou bedeling hoort, het hoort nie by die tweede fase van die radikale transformatie nie. Ek dink Dakar, ek het verdedig het nie, ek wil my net sê, ek dink dit was 'n deurbraak om 'n vreedsame oplossing daar te stel. Maar Dakar het geen dokumente opgelever van hoe dit lyk nie. Die grondwet is daai groot. En as ons by die grondwet kan bly, en hy word ordentlik toegepas, dan dink ek gaan ons, dan gaan hier die selle aansê wat in die vroeë jare, Mandela in die begin van die Mbeki jare, baie beter gedoen as wat Zuma nou doen. Ons kan weer terugkeer so doen. Die feit dat die ANC die grondwet wil verander, moet 'n bewys wees, 'n logiese bewys, dat hulle nie tevrede was met wat hulle reg gekry het in 94. Anders is hulle nie wil verander nie. As hulle oorwinning so klinkklaar was, en is interessant, die goed wat hulle irriteer nou, is juist die minderheidsregte en die ander kulturele regte en soeke dinge. Maar wat moet ons nou doen? Baie ons begin praat van 'n herskikking. Dan moet daar weer 'n debat wees. Die probleem daarmee, en daar is ek nou al te oud daarvoor, maar die probleem daarmee is, die nationale partij was in die hoek gewees dier die internationale gemeenskap en het 'n kans gekry om die Berlijnse muur geval het om met ere die strijd uit te tree. So ons sluit nou aan by die internationale gemeenskap en ons gaan nie ons ontbaan. En hulle was bereid om te praat uiteindelik. Trouwens, Neil Barrer, hulle was vir ons baie kwaad om ons Dakar toe gaan, maar toe het hulle al met die ANC gepraat, vooruit, weet ons nou. En al wat ek sê is, ek dink nie die ANC-regering, hierdie ANC-regering, is reg om weer te praat nie. En dit is die SHKP se impak wat my betref. So ons moet verder afgaan. Nou die ironie is, as Cyril Ramaphosa president sou word, wat minder as 50% kans is, dan verswakte die DA se kanse om in 2024 'n beduidende impak te maak en dalk die magsbalans laat swaai. Maar as Nkosazana Zuma president word, versterke die DA se kanse om in 2024 dalk die ding te laat swaai. En die tyd sal leer. So ek is net so ongelukkig, maar ek dink die produk moet ons nie sê vandag se regering is die produk nie. Ons sê is die grondwet as produk nog goed. Goed, ons laaste twee vrae, dan sluit ons af. Ek sien as daar ons een bietjie oor tyd, kan ons nog so bietjie aangaan? Johan, dan Henny, dan. Ek let op jy. Teens, daar is niks wat jy vandag gesê het, in termen van die heersende wat... Ek dink enige van ons kan sê, is nie waar die of is nie in die kom. Maar, ek is wrachtig nog nie bereid om te aanvaar, dis verby, of dis hopeloos nie. Ek dink trouwens, as ek jou vraag, die vraag so vraag, so jy in oog gesê het, jy dink dit is nou hopeloos, en dis verby. So, ek wil meer concentreer op, en wat kan ons doen? En dan wil ek daarmee dadelijk saam sê, ons het al by verskeie vorige geleenthede ook daarvan gepraat. Wat is die potensiaal, of miskien die huidige mag, of die invloed van burgerlike organisasies? Met ander, ek vraag jou om jou uit te spreek oor Flip Buys en sy mense. En nu moet ek myself daar teen positioneer, partij keer maak hulle my die zwaar net, en die partij keer denk ek, hulle is geld werk. Ek vraag jou, Piet. Ek kan sluit, as sy klaar is. Wat, waar julle nou die dag aangevang het, die julle eislike protest optog gehou het? Dis vir ons groep hier altyd een belangrike ding, om te luister na wat iemand vertel, wat gesaghebend oor een aspek kan praat, soos jy vandag. En vir onszelf daar uit te verdiskonteer, en wat kan ek daarmee maak, hoe kan ek daarmee bijdra? Help ons nou. Het klink vir my, want aansluit by mekaar, so kom ons hanteer so my al twee. Ek wil nie weet om my hand aan te sluit. Soltek is baie suksesvol, klink dit vir my. En nou begin met academia, wat is die kans op sukses vir so'n Afrikaanse universiteit?
Moet een mens betrokken raak of staan mens terug? Ek het nou nog praat van ek doen aanbiedings so State of the Nation, stand van die land. Johan, en dan afhangende van die groep, as dit nou vooral as dit meer 'n plaaslike groep is, by hoërskool of 'n landbouorganisasie, dan vraag ek die vraag aan die laaste twee skyfies, wat kan ons doen? En dan my antwoord, sê ek eers, wat kan ons nie doen nie? Ons kan nie as individue en as minderhede iets aan die ANC se ideologie nou verander nie. Ons kan nie die wette verander nie, ons kan nie die ANC se dinamiek verander nie, dis uit ons hande uit, dis uit die meeste swart mense se hande uit, dis in 'n klein groepie gesetel. Dink jy kan hulle 300 mense wat die NEC en ander magsfigure van die ANC is, hulle moet dit doen, ons kan omtrent net bid, en is precies die wat nog bid met bid. Maar ek maak die punt dat burgerlike samenlevingsorganisaties begin weer opskiet, en nie net die solidariteit van die wêreld nie, daar is in die swart en in die Engelssprekende wêreld baie van hulle. En hulle doen oor die algemeen op grond van die burgerregte wat die grondwet gee. Van hulle fokus op een of twee daarvan. Bijvoorbeeld open education, die hulle ons wat veg vir die beter geriewe by skole. Access education. En my antwoord, my basis antwoord is dus, gewone mense kan 'n verskil maak op 'n plaaslike vlak. In 'n mens eie omgewing. Intern, met jou eie kultuurgroep, maar ook moet ek uitreik. Kerke dieselfde. En ek dink ons maak, allemaal wat hier sit, wat betrokken is by verskillende andere organisaties, maak Suid-Afrika levensvatbaar op die lang duur. Ongeacht wat die regering doen. Soos wat ek dink Suid-Afrika levensvatbaar gemaakt is, ongeacht die apartheid regering, destijds. En ek dink dis waar ons moet besluit wat ons doen. En daar sou ek sê, met my soort van grapje oor myself, mens moet hom versprei tussen Afrikaanse sake, Suid-Afrikaanse sake en burgerregte sake amper, weet. Maar ergens daar moet mens jou nis vind, ons kan as 'n verskil maak. Met al die negatiewe goed oor die staatsdiens, kom ek sê twee goed. Ek dink die een is, dat ek dink die welwillendheid, ten spuite van die politieke gevegte van die elite, kyk, die onthoude revolusie is deur die middelklas begin. Revolusie word nie deur die arme mense gedoen. Middelklas. Dis mense wat meer wil hê, daai verwagtinge. So daar's gevegte, maar gewone op die grond as mense in die straat loop, vind ek geen antagonisme. En dit is, ons moet dit versterk. So dis die ene. Die tweede ding is, ek het donderdag moes ek my motorlisensies gaan hernie. Maar ek kon by die poskantoor doen nie, want ek moet nou GP maak. Want ek was NW, Potch. Nou dink ek, die staties is al klaar erg, maar hierdie staties is nog erger. En ek vind uit Centurion. En nou, raai ek soont. Vorige dag het ek uitgevind, ek moet 'n bewys van adres hê, druk hulle uit. Dit is twee voertuie en 'n waantjie. En ek kom daar saam met Suzette, en ons het 10 uur geparkeer. Daar sit baie mense in touwe, wat wacht vir hulle bestuurderslisensies. Want daar is foto's so goed betrokken. Maar daar is een systeem. Jy sit, en as jy by die punt kom, vat jy ook hier na die toonbank toe jy word gehelp. Jy sit er ek in die touw. Voertuiglisensies kan ek deurstap, daar staan 7 mense in die touw, en 20 oor 10 te loop ek uit. Vriendelike, doeltreffende diens van 'n swart dame, en ek klim my kar, 20 minute, 3 lisensies. Dat het baie geld gekost, ek nie besef hulle so hoor gegaan nie. Punt is, daar is selfs in die staatsdiens, selfs op plaaslike vlak, wat gewoonlik swak is. Van ons munisipaliteite is totaal in gebors. Maar hier sit ons in Centurion, en jy kan binne 20 minute, in 'n tou, daar was 5 mense voor my, kan jy lisensies en jou adres verander. Nou is daar iets positiefs. So, wat ek ook probeer doen in die boek, is om iets van die balans te gee. Weet, want ons is geneig om die braaivis vieren, of saterdag aan sy ete, natuurlijk fokus ons net op die negatief, want dit werk ons op. Het is nie makkelijk om te sê, maar wacht so 'n bietjie, hier is ook iets. So, ek het hoop, ek het nie, weet, ek dink, die punt is, ons gaan slaag ten spuite van Zuma's ANC. Solidariteit. Ek het vandag, in my dagse rapport skryf ek daar, ek is nie 'n apologeet vir hulle nie. Ek verskil waarschijnlijk met 'n klomp goed oor hulle, maar wat my verstand te boven gaan, is dat daar is nie swart, die ANC het hulle nie gekritiseer hier oor nie. Wie het hulle gekritiseer?
'n klomp liberale akademici aan die een kant, paar brein ouens, en Adrian Basson. Of soos ons deze van hem praat, Adrian Basson. Van binnen af die kritiek gekom. Nou ek sê mense, hier is ouens wat, hulle wil nie emigreer nie, Australië toe nie, hulle wil nie Orania toe gaan nie, hulle wil nie achter hulle hoë heininge emigreer nie, hulle wil die rioolwerke op Sannie se hof reg maak. Vir wie? Net vir die wit mense. Dit is toch gek om so te dink. Natuurlijk gaan hulle sekere goed doen net vir Afrikaners. Wat hulle doen vir die voortrekkermonument, man, dit is nie eers, nee, dit is, want die Chinese soek die voortrekkermonument meer as enige met anders. Al wat ek sê, balans daarin, geel hulle ruimte. Ek dink Dirk is beteken moedswillig, ek moet sê, ek het gelag daarover, maar ek gedink, as ek ANC was, was ek dit duivel in, toe hy die kruiwaans vol petities by die Unie gebouw gaan aflever. Hulle is so bykie, maar ek sê nie vir julle die ANC, flip buis, hulle praat meer met die ANC, as wat Piet Kruikamp met die ANC praat. En die ANC respecteer hulle op die vlak. Hoe het iemand enig gesê, toe een of ander Russische generaal, toe hy sê, hy gaan nou iets inval, toe vraag hulle, toe sê hulle, sê, wat gaan die gevolge wees, sê hulle wel die paus gaan baie ongelukkig wees. Toe vraag hy, hoeveel divisies het die paus? Nou my vraag is, hoeveel divisies het die andere ouwens? Flip buis die divisie. Weet, hy het een geleerde organisatie, en hy moet, en solank hy binnen die grond weet, daai goed doen, en hy wil het doen vir die land, en nie net vir een klomp eie ouwens nie, want riool is ongelukkig iets wat ons allemaal doen, of allemaal veroorzaak. Onderwijs, vannacht. Soltek doen goed, Soltek sukkel om brein studenten te kry. Hulle wil brein studenten. Maar brein studenten gaan eerder na technische college toe, na ander technische college waar hulle staatssubsidie kry. So, dit is problematisch, maar hulle gaan goed aan. Academia het ek die laatste 2 jare verskuiving onder Afrikaanse akademisie by die ou historische Afrikaanse universiteit gesien. En ek dink die consensus is nou, en ek was nou onlangs by een paar sukkel conferenties betrokken, dat ons moet een parallelle strategie om Afrikaanse boer onderwijsvlak te behou. Ons moet veg vir die Stellenbosch en die Potchefstrooms om te bly Afrikaans medium gee. Verskoning aan die oud tikkies, maar Afrikaans is verby op Pretoria. Dis in 'n paar rigtings die demografie het ingehaal. Dis 'n kwestie van tyd by Vrystaat. Dis klaar verby by UJ. So dit gaan oor Potchefstroom en Stellenbosch. En dat het altyd hulle probleme. Potchefstroom het een stiksienige nieuwe fysiekanselier, wat so dat julle weet wat ek van hom gesê. Stellenbosch sit met demografie wat reeds verander het. Dis net 52% van voorgraadstudente is Afrikaans. Daai kantelpunt is ongelukkig bereik. Hulle moet terugkom met rein Afrikaanse studente om dit recht te maak. So ek dink parallel is waarschijnlijk die pad dat hulle gaan loop. En dit kan vir die tyd nog gaan. So dis veg daai geveg. Dis interessant, Wim Trengrove het vir ons geadviseer, ons by die Dagbreek Trust vir hom gaan raadvra oor Afrikaanse universiteite, en toe hy gesê die, en ek het dit nooit besef, net wees jy lees die ding, maar jy lees my reg nie. Hy sê artikel 29.2, wat die reg op moedertaal onderrig verseker, die reg setel nie in die universiteit of die school nie, dit setel in die leerling of die student. So as iemand een hofsaak moet maak met die leerlinge en die ouers, of die studenten, of voornemende studenten die hofsaak maak, en ons oorweeg nou om een opinie te kry, wat jy dan op een universiteitsraadtafel kan sit en sê, hier kom een klasaksie, as jylle Afrikaans vir medies vir koffsies wegvat, en dan vat jylle van die regte van die grondwet weg. Interessante, so ons moet dit doen. Maar aan die andere kant, sê al hoe meer akademici, dat hulle besef as jy op die langtermijn enig iets wil doen, en jy kan privatiseer, dan moet jy privatiseer. Nou, Academia is op die oomblik een afstandsuniversiteit, eigenlijk. So, hulle het in Pretoria campus, en hulle neem klasse daar op, en hulle saai dit uit, na Belville, baie brein studenten daar, en een paar ander plekke in die land, George en so. Maar as jy regtig een Afrikaanse universiteit wil wees, dan moet jy residentieel wees, en dis een stapje boontoe. Maar dis deel van, blijkbaar, van solidariteitse plan B, om groot geld aan te sit. Nou sal iemand soos Anton van die Kerk sê, ach, jy is mal, dit gaan jy 100 jaar vat. Dit is moontlik. Maar Kaapstad, Stellenbosch, Potchefstroom, Tikkies, het begin by klein colleges. Begin by theologische skole. Harvard het begin by theologische skole. Hoe lang is mens bereid om te wacht? Ek is beïndruk, ek ken nie die binnenwerking van solidariteit nie, maar daar is ouens wat elke maand 10 rand 'n maand gee. En hulle nou wil elke van hulle
de 100 rand per maand vraag. Nou, maal 100 rand met 12, met 330.000. Elke jaar. En dan kan je nog je verzekerde premies op bij. Nou, daar zit iets van een levensvatbaarheid aan. En ik denk mensen moeten altijd doen. Zoals een parallele strategie. Want je kan niet over 5 jaar, als het nou uiteindelijk blijkt, dus doe het daar niet. Op die openbare ruimtes. Dan begin je. Je weet niet twee goed lang met elkaar. Tot vraag je niet. Het lijkt op een aanzien meer waarde aan die Freedom Charters en die handen. De voorzitter, praat daarover. Ja. Kijk, dit is die jaar van die, waar die Freedom Charter natuurlijk nu 60 jaar het is. Ja, ek so oud sê Freedom Charter. 55 baba, Freedom Charter. So mense kan verstaan dat het nou die jaar is, maar ek is ook bekommerd, en as ek toch mense wat bekommerd is, dat in een sekere sin is hulle, vir die Freedom Charter is hulle document, wat hulle opgestel het 60 jaar gelede, en die grondwet is een compromis wat een paar pampoenen gemaakt het met EWE by Codesa. En dan moet weer die Freedom Charter. Nou, ek het nou ook in deel van een van die hoofdstukke te gaan kyk na die Freedom Charter. Die punt is dus een document waarmee ek 70%, 60% kan saamstem. Maar het is duidelijk dat hy saamgestel is dier die ANC is een breë kerk. Jy weet, daar is socialisme en amper communisme aan die ene kant en kapitalisme aan die andere kant. Dat wil vir een hof om die Freedom Charter toe te pas sal nacht wees. So dit is nie een grondwet nie. Ek dink dit is meer een politieke versigting, want het pas hulle ideologie beter. Want hulle sê bijvoorbeeld daar, jy weet, die grond sal allemaal behoort. Grond sal allemaal behoort. Maar hoe pas jy dit toe? Wie gaan besluit? So is gek. Maar die punt is, dis deel van die hele ding van ons is ongemakkelijk met die grondwet. Die ouwens vat ons te veel hof toe in term van die grondwet. Hulle is ontzaglijk geïrriteerd dan. Maar dis wat die grondwet die recht voor gee. En gelukkig sal dit nie kan verander sonder een 2/3 meerderheid nie. En dele van die grondwet hoofstuk 1 en artikel 74 wat bepaal dat jy 75% meerderheid moet hê, is een interessante debat wat nog kom. En dit is as jy bijvoorbeeld deel van hoofstuk, as jy bijvoorbeeld privaat grondbesit wegvat, waarvoor jy net een 2/3 meerderheid nodig het, verander jy die aard van die regte wat in hoofstuk 1 beskerm is, waarvoor jy 75% meerderheid nodig het. Want het is waar dat as hulle bijvoorbeeld op grond met die EFF, het nou die vraag vrouw die EFF, so saamgaan, dan kan hulle 2/3 meerderheid kry nou. Maar gelukkig veg hulle in die EFF oor ander goed so baie, dat hulle dit sal wil doen nie. Maar ek stem saam hulle wil, maar ek denk dat dit twee faktore, die ene is, hulle praat nou baie oorom, maar ek denk nie die noem het nou maar die constructieve groep in die ANC, denk dis rechtige document wat, hy kan ook op vergaderings hoog opgesit, maar in die hof en in die rechtswereld geen kans. Teens, baie dankie. Dit was een baie lekker ochend en dankie vir die samenwerking.